tyd is het nie hierdie vir hierdie twee sportskole. Die besoekers kan die mens maar sê daar uit Sanien se wêreld hoërskool Ben Foster, die manne hier van Pretoria se wêreld hoërskool Oosmoed. Ben Foster nog hier 'n seisoen verloor die hoërskool Oosmoed aan die ander kant net daai een wedstryd teen Oosmoed, maar dit was 'n skrale oorwinning van 52 punte teenoor 50. Dis die hoërskool Oosmoed Renier Vos. Hy het verlede week ook baie goed gespeel, verstaan ek. Kobus Foster is 'n baie goeie afrigter, lekker met hom gesels vroeër. Marco Foster wat hierdie span aanvoer daar van die nommer 9 trein van saam met hom daar Christo Borman in die middelveld, Diwan Ferreira en Marlo Prinsloo van Jaarsveld en Roan de Lange as ook Renier Vos wat die agterste driehoekman. Besetnout Kreer as ook van Nieuwenhuizen is die losstreeu van Ermelin en Swanevelder wat daarvoor sake gaan uitspook. Die hoërskool Ben Foster onoorwonne hierdie seisoen. Pieter Skutte wat hulle afrig, Jason Mulder wat daar van agteraf lê en dan CJ Erasmus in die nommer 4 try wat hierdie span dan aanvoer. Saam met hom Rieke Snell daar wat het die lynstaanspringe gaan behartig en dan Ramashoba, Morne Hoon en Lennet Joubert. Kyk gerus uit vir die twee vleuels, Molepo as ook Make. Beweeglik en baie vinnig. Maar soos altyd, wat 'n voorreg. Alvin Hollenbag, hier kom ons tot die einde. Goeiemôre Johnny. Ja, baie lekker koue oggend. Kom kyk gerana na die plaasvervangerbank hier kant van Ben Foster. Ons kyk daar van Vieren, Kleinhans en dan ook Maintjies en Foster wat dopgehou moet word in die middenveld en dan aan die kant van Oosmoed Jaco Kok, Sarel Nel en 'n groot kasman, kragman Janko van der Merwe gaan definitief verskil maak daar in die voorrye. Moet sê, Johnny, jy het genoem dit is 'n koue dag. Ja, dit is as ware so, maar ek is seker die rugby wat ons vandag gaan sien, gaan belovend wees. So, ons kyk aan die manne wat hande op die bors sit. Ja, dis die manne van Oosmoed in daai ligte blou truie van hulle Marco Foster wat sy span op die veld lei. Groot vraag gesnet. Hulle het baie lanklaas so vroeg in die oggend gespeel. Gaan dit 'n invloed of 'n impak hê? Ja, nou is dit die manne van Ben Foster wat die veld betree. Is op groot seuns. Baie van die ouers wat ook die lang tog gemaak het daar van Sanien se wêreld af om hulle seuns te kom ondersteun. Groot geleentheid vir hierdie twee spanne. Ja, ek dink die manne van Ben Foster ken hierdie weer nie. Weet al is dit winter al by hulle. Dit gaan definitief 'n verskil maak, dink ek. Ons sal maar moet sien, ons moet wag en sien. Ons weet die vorige wedstryd wat hulle wel gespeel het, baie punte aangeteken. Hopelijk gaan die verdediging bietjie beter wees vandag. MC Bartman wat skeisregter is vir hierdie wedstryd vandag. Kyk net daai mooi try. Christo Borman met die nummer 10 op die mou en op die rug. Hy gaan spel begin in hierdie skuld eindstryd. Ene wat lekker hang vir sy voorspelers. Kyk, los blou. Blou benou los. Hy is gesê blou los, hy los nie, en onmiddellike strafskop vir Ben Foster. Een wegrol. Skeidsrechter moet sê, een moet wegrol. Die lijn is gevind, uitgeskop. Dat is geleentheid vir Ben Foster, om een lijn staan te loods. Good up. Sean Mulder met hierdie ingooi in die lijn staan, die eerste een, onmiddellik vind hy sy springers, nou deeg, geen al Maintjies, Maintjies so binnen toe aangee, goeie breekslag daar door De Pree nog steeds op die bene, stekende loopje in die handen gekry nou door Routenbach, vordert op diep binnen die kwartgebied is Routenbach nog steeds met die bal in die hand, nou die het opties aan beide kante, hy vind vir Erasmus die kaptein, maar hy word teruggeduik, nou Lennart Joubert. Blij. Nou die maak weer vinnig skoon. Grof geskit wat nou die sake uitspook op die grond. Nou die na Maintjies. Binne kant toe gekom daar die Rieke Snell. Vorder hele paar meter Rieke Snell. Dis man wat nie lekker is in die oorkant nie. Nou weer nou die kry hom na Maintjies. Maintjies na die heel agter Mulder. Mulder breekslag 2-3 manne wat hy besig hou. Gaan mooi grond toe. Stel die bal beskikbaar. Weer nou die. Drie keer is dit 'n Ferrel Harmse. Sy stel daar nog 'n fase op. Sy nog voordeel vir die offside van die 6. Dis 'n voordeel hier vir Ben Foster. Uitgehaal nou deur Maintjies. Goeie breekslag, maar goed grond toe gebring daar. Dis weer Lennet Joubert. Nou die rigtingverandering kry hy vir Morne Hoon.
Dan die strafskop was nie genoeg same voordeel nie. Ja, baie goeie loopie daar deur die binne center. Soos kyk DJ De Pree wat daai lyn gebreek het. En dit baie goeie teken is, hy het aansluiting gevind. En dit is wat jy wil sien, sodra die lyn gebreek is, spelers wat op sy skouer hardloop en die nodige ondersteuning bied. Ja, dit is 'n eindstryd, so gebruik maar jou punte as jy geleentheid kry daarvoor en dis presies wat Ben Foster hier doen. As 'n geleentheid hier, dit is nie een van die maklikste skoppe nie, daar is so 'n ligte briesie wat waai, net so in die rigting waarin inskop. Dis net buite die kwartgebied waar hy gaan aan daar, lyk soos Jason Mulder hierdie. Nee, dis nommer 12 daar, DJ De Pree. Ja, DJ De Pree wat hy mooi loopie gehad het in die middenveld. Hy wat ook kopskoen aan het vandag. Eerste punte wat moontlik op die telbord kan wees. Ja, hy is regs verby. Ja, onmiddellik Oosmoed aan die hardloop. Bal wat ver veld op geskop word. Nou werk hier agter vir Jason Mulder. Skare wat lekker saamgesels. Pragtige aftrap. Goeie loop hier deur Jason Mulder. Los blou. Julle paar meter wat hy gevorder het. Nou weer nou die. Nee, maar as Myntjies wat gaan uithaal. Myntjies nou in die agterlyn af. Make. Gee vir DJ De Pree. Christian Smit wat daar grond toe gaan. Rigting verandering deur Myntjies. Hier is een groot slot hier, Rieke Snel. Tackle, weg, blauw. Blauw moet wegrol, wat hulle nie doen, die soveelste strafskop, die derde een al reeds teen Oosmoed. Ja, hier is recht voor die paal, he. Is een bietjie verder as die vorige skop, maar seker hulle gaan aan die paal toe. Dit is een finaal, jy moet jou punte vat, maar nee, die besluit is geneem, gaan die kantlijn opsoek. Het lyk soos 'n fantastiese skop. Kossie. Net so buit kan die 5 meter lyn van. Jy doen kyk net daai beweging. Ongelukkig, Jason Mulder het nie op sy voete kon bly nie, maar nie te min, strafskops gee aan die kant van. Ben Foster is nou geleentheid om dalk 'n rolmaal beweging in die gang te sit. Ja, die eerste lyn staan het gewerk vir Sean Mulder. Waar gaan hy gooi het opsies hier voor en na agter? Gooi hem daar in die middel rond, gelukkig by mekaar gemaakt deur Erasmus, die kaptein. Nou die. Die loopie daar. Verdediging van Oosmoed wat vroeg getoets word hier opgetel deur Mulder, Jason Mulder, Sean Mulder liever. Verder geneem deur Nel, Nel nog steeds Nel. Tackle. Los, los. Kort voor die doelen waar hy plat getrek word. Nou die. Oh, dan hy bal uit sy hande uitgeklap, wat sê die skeidsregter? En sê neer die bal verloor. Ja, het gelyk soos die voet van... Hy het op die bal op die hand geslaan en baie te hand uitgeval. Was hoor daar, ja die bal het uit sy hand uitgeval. Ek dink is meer 'n voet wat hy daar getref het. Kom ons kyk daar. Ja, dis sy nee, daar's 'n handjie, maar nee, dit is wel sy eie. Nee, ek dink is 'n voet daar, Johnny. Skeidsregter wat nou nie. Regstreeks langs die los smal beweging staan dit nie, maar nie te min. Skram hier vir Oosmoed. Fine. Reg onder die paal, hy paal wat bietjie in die pad is. Set. Hulle het die geleentheid om uit hulle gebied uit te kom. Ja, dis Ben Foster wat boer in die gebied van Oosmoed. Onder geweldige druk is Stian Besidenhout. Breekslag hier vir hom, gee beter bal vir Borman. Maar nog steeds Oosmoed wat hardloop het hierdie bal uit hulle kwartgebied uit. Jason Swanevelder wat al grond toe gebring word. Nou die optie van die skop daar deur Christo Borman, ver veld op. Kry vir Melvin Make. Dis Make hierdie. Make, hy het baie spoed. Make, goeie aangie na die binnenkant toe. Hou die bal lekker lewendig. Nou die. Vorder tot binnen die kwartgebied van Oosmoed. Soek 'n vinnige bal, Myntjies. Hy kry hier vir die groot agste man Ramashoba. Ramashoba, nog steeds Ramashoba. So 'n bietjie hoog. Tackle. Stel die bal mooi beskikbaar in die beweging. Die bal wat lospad vir nou die. Hy kry hem na Myntjies. Nou hier in die achterlijn af. Tackle. Verdediging wat vroeg getoets word. Hon wat daar kom handjie by sit. Nou die weer eens. Myntjies. Trap binnenkant toe af. Word om die enkels beet gekry, Myntjies. Doen toch goed om daar die bal baie mooi beskikbaar te stel. Nou die het opties aan beide kante. Hy vind vir Mulder, Sean Mulder. Los hy het een vloer. Bal wat weer uitkom hier vir Ben Foster, wat al die speelwerk doen, dwars die gaping. Dis De Pree, kry die bal in die buitenkant. Christian Smit wat afrond vir die eerste punte. Wat 'n goeie werk deur die senter, paar uitstekende kombinasie deur De Pree en Smit.
Dit is wat jy soek. Dit kan dalk nog een van die dae 'n boekparing wees, Johnny Davids. Ja, is uitstekend geweest deur hierdie centerpaar. Kombineer baie goed, maar die verdediging wat op die einde nie gehou het vir Oosmoed nie. Ja, ek moet sê De Pree wat nog die hele wedstrijd gevaarlik lyk op die aanval. Kyk net, hy hardloop reguit. Soek ondersteuning en kry dit aan die kant van Christian Smit. Baie goed loop. Die eerste drie van hierdie wedstrijd, van hierdie finaal. Die manne van Ben Foster lyk oorgehaal vir hardloop rugby. Hulle het ook al die speelwerk gedoen sover in hierdie eerste helft. Ja, Oosmoed wat nog nie in hierdie eerste paar minute, hierdie 7,5 minute in die gebied van Ben Foster gewees het, selfs nie in die kwart gebied nie. Daar is Ben Foster wat beloon word. Pree onsuksesvol met daardie eerste poging na die pale. Hierdie net so moeilik hier van die kantlyn af. Tref hom. Nee, hy is weer regs verby. Ongelukkig. DJ De Pree wat daai nie goed tref nie. Maar nietemin, niemand kan hardloop met die bal in hand. Ons kyk daar die verdediging. Ongelukkig. Man wat nie goed kommunikeer nie. Die Smit wat aansluiting kry daar. Baie goeie werk deur daai senterpaar. Sien hoe belangrik dit is vir hierdie span. Groot kerel daar. Dit is nou De Pree. Is Christo Borman wat weer spel begin. Hierdie keer 'n bietjie dieper. Man wat die 3 gedruk het wat die bal beheer van die afskop af Smit. Hier gaan hy hardloop. O, hande wat daar in die steek laat. Jean-Ray van Nieuwenhuizen wat daar die bal met mekaar maak. Nou Foster. Baie min geleenthede gekry in die eerste helfte. Jan Swart, daar is die deurkom kans vir hom nie. Weer vinnige bal, Borman aan die binnenkant, uitgewerkte beweging, dis heel achter daai van Jaarsveld. Voordeel is voorbij, sê die scheidsrechter. Foster vordert ook binnen die kwart gebied. Nou Borman wat kom skrimskakel speel. Kryver van der Meulen, sterk loopie deur van der Meulen. Hy man met die bal los, hy is van sy voete af. Nou weer Borman, hy het vir Ferreira langs om hy kry die linkerveel. De Lange, nog steeds De Lange, ruk homself los. Nou met die aansluiting kom. Step. Probeer oor daar die bal drijf, Ben Foster gaan het hier recht kry nie, dis Borman. Voordeel, as Kleer daar gaan vastmaak. Bal wat losle, Van der Meulen. Goeie loopie, sterk loopie deur Swanevelder. Voordeel is voorbij, sê die skeidsrechter, die bal wat uitgepluk word daar in die hand uit. O, oh, is daar een 3, lyk my so, kan jy dit oor vertel? Ja, ons mag nie vir hy noor, kyk die skare die jong. Leerlinge van Oosmoed, dis van hulle voete af. Wys vir jou. Die bal kan nie net val nie. Jy sal op daai bal val in jou gebied. Lyk vir ons is die 8ste man daar. Die aan my sy nou. Nee, Rip kan ons voor in die ek sê. Ja, Johnny. Die geleenthede is gebruik aan die kant van Oosmoed. Kyk vir Choppy daar. Oh, Choppy geniet dit. En kan ek jou een ding sê, vir die eerste keer wat Oosmoed in die gebied kom van Ben Foster, teken hulle punte aan. Ja, dit is baie belangrik, die statistiek wat onthou moet word. Eerste Borman, hy jaag daar in reg deur die palle. Ja, die punte staan 7 teenoor 5 vir die guns van Oosmoed. Net so oor 10 minuut verstreek in die eerste helft. En ek sê vir jou, dit mag 'n koue dag wees, Johnny. Maar is 4 warm rugby wat ons hier beleef. Opvolgwerk fantastisch gedoen daar. Ja, is die 8ste man Tian Besaidnout. Hy het nie opgegee nie, die bal opgevolg, Hy het druk toegepas. Val net op die bal, hand op die bal. Eerste punte vir Oosmoed. Ja, vir die eerste keer nou mentjies wat 'n spel kan begin hier. En wat lekker diep is. Goed beheer, hier Swanevelder. Foster, Borman. Baie goeie hande, maar hy is ongelukkig voor en toe na Besaidnout toe. Die duiksla wat uitgevoer word, Johnny. Dit klap tot die bo. Die kommentators hokkie. Tot Choppy is opgewonde oor daai tackles. Die raak vatte. Ja, Choppy wat lekker die gees bring onder die skare. Johnny, hoe lekker is dit nie om te sien hoe die manne met die bal in hand hardloop, maar die verdediging ook wat kliphard is. Kom ons kyk aan na die gebiedsvoordeel. 77.8% en Ben Foster's gaan ook bal besit wat hulle oorheers. Dit wys jou net die kaas wat Oosmoed kry. Het hulle punt af teen.
set. Ja, jy kan nie vir 'n beter aanvalsgeleentheid as hierdie vra nie. Agste man wat optel daar. Ramashoba my kry die bal weer uit na die agterlyn. O, oh, beweging wat skibreek lei. Nou Molepo, Molepo. As hy deurkom kans vir Molepo nie. Hy is goed teruggeduik, maar die skeisregter wat hulle gaan terugbring. 13 ontkant, maar Marlo Prinsloo. 13 offside. Ja, dit is Ben Vosser wat al die speelwerk doen so ver in die wedstryd. Maar die telling wat nie dit bewys nie. Al wat net uitgejaag word daar deur loskakel. Maatjies. Vossie. Vossie. Van nou een rolmaal beweging sy uitgevoer. Volgende moet ek iets aan doen, sorg het uit. Skuisrechter, wat sê die derde oortreding? Volgende keer gaan hy iets aan moet doen. Praat seker aan 'n kaart. Lynstand besit het dusver werk vir Ben Foster. Hierdie een is so 'n bietjie slordig, maar hy kom tog aan die kant van Ben Foster uit. Weg blou los. Blou moet wegrol teen swart, hy doen dit goed. Bal is uit, speel aan. Bal is uit. Nou Rautenbach. Hou 'n paar manne besig Rautenbach. Klein kantjie wat gebruik word deur nou deur die grof geskit wat daar die sagmaak proses bewerkstellig. Jelos. Rup Kleyan. Omgekeerde besit Renier Vos wat daar omgekeerde besit bewerkstellig vir Oosmoed. Goeie besit hierdie Foster. Hy skop veld op. Bal ver veld op. Nou die skare wat lekker saamgesels. Kyk net daai opvolgwerk. Dis uitstekend gedoen. Nou Mulder is onder geweldige druk, hoor hy aangee wat nie te wat wonders is die uitstekende werk hier Oosmoed. Ja kyk daar die skooliere wat dit geniet, maar Johnny dit wys vir jou, dit wys vir jou dat hoe belangrik 'n skop is net so goed soos die ouens wat hom jag. En daar was omtrent 'n lyn van blou, die see wat hom afkom daar. En die druk wat te veel was in kant van Ben Foster, ongelukkig, ongedwonge fout. En nou is dit 'n kans weer vir Oosmoed om in die 22 meter van Ben Foster te wees. Swanevelder vind sy springers. Eerste werk is gedoen. Nou werk hulle met die bene. Nog steeds vorder hulle vorentoe, nog steeds werk hulle met die bene. Dis Oosmoed op hulle beste. Nog steeds Oosmoed. Dit gaan nou keer kos. Oh, dit mag hier nie doen nie. Man wat daar uitgepluk is, hy die losgemaal is, nou Bormaan met die lang aangee na Prinsloo. Prinsloo trap binnenkant toe af. Nog steeds Prinsloo, Prinsloo! So binnen is hy daar teer, kan die bal weg, nog steeds Oosmoed. Los, los! Dis kort van die doelein daar. Foster, hy weet uit voordeel, hy het vir Bormaan die langsom. Bormaan lang aangee, aangee verloor gaan, hulle gaan terugkom vir die strafskop. Lekker staar into the mall. Ja, so, dit is skeisregter wat sê, geen voordeel nie. Die spelers. Wat se kos raak rustig manne. Skeisterf sê nommer 9 om kansspel. Ag, maar dis lekker rugby hierdie. Johnny, ek sê vir jou dit is 'n finaal hierdie. Op sy beste, Foster die kaptein, wat daar staan met die bal in die hand. Beweging hy kry het hier na Besaidnout, Besaidnout bietjie hoër aan en hy se harde dinkslag daar hier, maar Foster wat weer vinnig uithaal, hy kry vir Van der Meulen. O, sy paal is gelig. Bal wat vinnig uitkom hier, binnekant toe word al gekom deur Jaco Kreer. Nog steeds die bal besit aan die kant van Oosmoed. O, is daai man, hy bal is verloor. Ben Foster omgekeerde besit, maar hy is nie ver nie. Bal wat laat spring word. By mekaar gemaak daar deur Prinsloo, kry die bal weg, maar ongelukkig daar aangee wat verlore gaan. Ja, Johnny, wat 'n oploop van spel. Goed was die bal resent sensie nie van Oosmoed. Kyk aan die afrigter van Oosmoed. Dis Kobus Foster. Praat hard daar som aan die man aan die kant om sy spelers die regte inligting te stuur. Ja, ek wonder wie's meer op sy senuwees, hy of die spelers of die ouers. Ek dink dis 'n kombinasie. Dis 'n goeie kombinasie daai. Maar dit is 'n groot geleentheid hierdie vir albei spanne. Crouch. Ja, hierdie is ook die skildfinaal van die versekerde beker. Set. Stop. Goeie skrim deur Oosmoed. Goeie skrim deur Oosmoed, maar die vryskop behoort aan Ben Foster. 1.5. Hier is 1.5 meter. Nou weer Ben Foster op die aanval. De Pree en Mentjies of Smit wat baie goed kombineer. O, oh, Molepo ongelukkig aangee vorentoe na hom toe. Ja, Molepo het ongelukkig net te vinnig aan daai lyn ingesluit het. Ons kyk daar. Dalk die eerste keer gegee het, maar
Lepo wat ongelukkig voor hem was. Ik kan zien hij is een man wat spoed wil gebruiken aan die buitenkant. Ja, dat hij aangees van die man afgezien. Zo ver was het voor hem. Dit is wel van die boodschap kom, van daar boven. Op 1.5 moet hulle vir my stop, julle moet hier uit. Mooi, vir die skeisregter daar met die spelers praat, julle sal moet stop. As julle 1.5 meter stoot. Reels wat op skolevlak sê jy kan nie meer as 1.5 meter. Die span vorentoe stoot, nee. Ja, dan is het LJ Voldoen wat sê, meneer, ek kan nie hoor nie. Sit. Oorverdowende geraas daar van die oorkant af. Nou Marco Foster. Hy gaan terug. Voor die skrim. Borman. Vos, Vos, met een loopie, sterk loopie door Vos. Nou langs, Liebert! Gaan hem nou uitkom. Trap binnenkant toe af, dis Jansen van Nieuwenhuizen. Foster, Borman. En die achterlijn af is Tian Swart, so'n jakkels draai wat hy maak. Dan glij hy. Is net buiten die kwartgebied daar, die Foster gebruik hy steelkant. So pen as hy daar deur, Fop aangee wat nie werk nie. Nog bal besit wat uitkom hier, Borman wat om uithaal, kry vir Besaidnout. Man wat die eerste drie gedruk het vir Oosmoot. Stel die bal weer mooi beskikbaar, weer Foster vinnig by. Borman in die achterlijn af is van Jaarsveld kom sluit aan by die achterlijn, stamp 1, 2, 3 manne af. Kom binnenkant toe, nou die verdediging van Ben Foster wat getoets word. Richting verandering deur Foster. Prachtig gedoen daar weer, Swanevelder, Swanevelder op pad toe lijn toe, Jason Swanevelder rond af en kijk wat het reis hier in die. Zoals of hy gedink, hy duik in sy swembad. Fantastische loopie daar, Jason Swanevelder. Ja, jy het gepraat van die verdediging wat getoets word. En is Ben Foster'se verdediging wat een bykie, nie een bykie nie, baie foute daar begaan, die manne wat nie communikeer nie. Maar dis hoe Akker moet hardloop, Johnny. Die geleentheid gesien, die gaping gesien om gevat. Dit is wat vir my uitstaan op hierdie stadium, Alwyn, is dat die geleenthede wat Oosmoot kry, hulle kom in die gebied van Ben Foster, teken hulle punt aan. Ja, jy is 100% reg, elke keer wat hulle aangekom het, hulle boer daar binne, hulle kom nie weg, voor daar nie punt aangeteken is, he. Loskap en baie tyd vat, he. Christy Borman. Ja, daar is nou Oosmoot vir die voorsprong verder rek van hulle, maar moeite werd om weer hierna te kyk. Ja, as Peters in die buitenkant opgeskiet, dan kan jy nie weer terugkom daar nie. En dan sien dan heel achter Mulder wat geen keer het aan Sean of Velder nie. So kyk net daar, verdediging opgeskiet. Nee, fantastische gaping gevat. En jy gaan hom nie van so nabij afkeer nie. Mankies wat gedink het, hy kan hem dalk daar vang. Tackle. Hy is lekker bezig hier die man, Swanevelder. Borman, hy sien een gaping aan die oorkant, dis een groot gaping daar. Hy speel nou die gebied, dis wat hulle baie goed doen. Mulder, hy is hier achter. Hy baie spoed hier die Mulder, trap binnenkant toe af. Maar Ferreira wat hom by mekaar maak. Prachtige drijf voor daar die bal door Oosmoot. Dis uitstekende werk hier die manne. Verder geneem nou. Dis Marlo Prinsloos, kopie voor en toe door Foster, en hy Kassie en hy Lee Kassie, sprong van die bal wat werk vir Oosmoot, uitstekende spel door Marco Foster. Johnny, ek wou net het vir jou gesê, het elke keer het twee geleenthede gewees, dan het, jy hoef nie altyd die bal in hand te hou om aan te val nie, hulle het die rechte optie gekies om die bal op die voet te sit, daar was een gaping gewees en het opgesoek, uitstekende werk door Foster, en ek moet ook sê Borman, net voor het ook spasie gevind het, en weer eens speel in die rechte areas van die veld. Diep binnen in die 22 van Ben Foster. Wat ook baie mooi is om te sien, is dat Marco Foster die afwisseling van sy spel. Daar is een ruil van die truie, lyk soos JP van der Meulen wat daar truie geruil het. Nummer 23 nou op sy rug. Voorgegooi vir Ben Foster. Besluit om te hardloop, nee, toch die skoppie voor en toe die veilige optie, werk hier achter vir een Neer Vos. Baie goed gedoen door Vos. Hy is nie vastgevat nie, hy het sy skoen verloor in die proces. Soos hy sê, skoenmaker, hou jou by jou lees, Swanevelder, kry daar die bal, baie mooi weg, daar Kleer, Kleer, wat een loopie, hy kry vir Besaidnout. Net onder die palen wat hy plat getrek word, maar as opties. Van die kant af, Marco Foster, as voordeel vir Oosmoot. Speel voor en op side entry.
Borman wat hem gaan uitgraven. Krijg van Swanevelder. En die achterlijn van Jaarsveld. Neil van Jaarsveld uitsteken. Weer in de hand van Swanevelder, wat hem eens moet noemen. Ja, Johnny, hier is rugby in totaliteit. Die voorspelers wat die werk doen van centers. En ja, Swanevelder, hij kon daar zelf gaan het, maar niet zelfzichtig geweest nie. En dit is het teken van een briljante span wat saamspeel. Ja, dus alsof daar een liggie eeuwenskielik aangegaan het vir Oosmoed. Aan die begin was ons een bykie met ruk en stoot met Ben Foster wat die gitaar geslaan het. Maar nou in die laatste paar minuten is het Oosmoed. Kom in die gebied elke keer onderstreep weer eens my punt. Kom in die gebied van Ben Foster. Teken punte aan. Neil van Jaarsveld ja, het afrond. Jy praat Ben Foster die gitaar geslaan het. Op hierdie stadium is het Oosmoed wat die hele orkest beheer. Een vol harmonische orkest. Harmonische orkest, ja. Dat is nou Bormans geleentheid. So ver goeie trefrekord. Dat is nou die eerste keer wat sy vernuf getoets word. Baie mooi skoot, die kameramanne. Ja, hy is rechts voorbij. Maar niet te min, die telling 19 punte teenoor 5 in die guns van Oosmoed. Amper 23 minuten verstreek in die eerste helft. Kijk naar die goede beweging, goede handen. Ja, het is Neil van Jaarsveld. Daar gaan keier achter die doellijn. Skare wat nou pleit in Frans, he. Kom, kom manne. Sekerlik hier van Ben Foster oor die bal wat wegspat. Speel aan sê die skeidsregter van sy been af, nie aangeslaan nie, Mulder. Nu loop hier Mulder, maar nou die ondersteuning wat moet bykom, weer Oosmoed wat probeer oor daar die bal drijf, krijg die regie Ben Foster weer op die aanval. Goeie verdediging daar in die middelveld, kijk hier daar, verdedig so stiere. Nou Minkies, hy moet hem daar uitgrawe. Sterk loopie, goeie loopie. Kortste pad, dis regheid, dit weet hy. Nou weer nou die. Krom hier uit na Routenbach. Routenbach het bij elkaar gemaakt, daardoor Tian Swart onder andere. Opties vir nou die, dezelfde kant wat gebruikt wordt. Minkies, skryf vir Smit. Smit uit hier na Make. Make! Ja, die veld is een beetje te klein voor hem. Ja, baie goeie verdediging. Die kant van Oosmoed. Roan de Lange, waar een goeie duikslag uitgevoerd het. Soos jy sê, die veld wat bietjie klein is, hy gaan nie groter word nie. Om binnenkant toe werk, kijk nou, goeie werk deur de Lange. Geef hom die buitengaping, maar ja, jy gaan nergens nie. Terug. So raad die beweging met ijs. Lijnstaan besit wat afgestaan word aan Ben Foster as Mulder. Die bal beheer. Rieke Snel gaan optelling drijf, precies wat hij doen. Zag maak proces. Nou die. Minkies. En die achterloop af. Oh, die beweging wat hij werkt. Van wie gooi hij? Ferreira. Hij krijgt voor Prinsloo langzaam. Prinsloo met die spoed. Prinsloo! Stamp hem aan af. Maar gaan hem hier afgestampt krijgen. Maar wat een loop hier door Marlo Prinsloo. Ongelukkig, bal wat niet eraan gegaan het nie. Prinsloo wat die bal net in die lucht moest gooi. Kijk net aan die mannen met hulle jachtkleren. Hulle is ook hier die skare. Dalk een bok of twee gaan opsoek hierna. Die weer is recht vir dit. Ja, fantastische dag vir rugby. Soos ons sien, finale op sy beste hier by Elsie de Villiers. Oh, skoon die verbeter vrou nie hoor. Ja, hierdie verseker bekers ek nou lewer rugby op van die hoogste gehalte. Kijk nie na die loopie. Daar deur Prinsloo. Buite gaping gevat. En die bal in die lucht gehou het. Daar was spaas in die binnenkant. Bein! Zet! Leent dit hier vir Ben Foster om uit hulle gebied uit te kom, maar weer een sterskrim deur Oosmoed, die bal wat uitspat daar, Minkies. Oh, hier is kopie net oor die linkerveel, De Lange se kop, De Lange, nog steeds De Lange, vorder een paar meter, stel die bal mooi beskikbaar. Op sy voete, meneer Mulder, ek weet nie so mooi daarvan nie, meneer Baartman, maar nie te min, kom spel gaan voort. Tackle ons nou.
Hier daar die losbal kry, dis Oosmoed, gaan dit nie reg kry nie. Nou die is onder geweldige druk en dan kry die strafskop van die kant af. Ja, hy kan ook hier die skramskakel speel daar nie. Beter ek wil sê, kom die kant af. Ek moet vir jou sê, die aan die side note wat my oog vang, die kant van Oosmoed. Is een sterke kerel, bal wat die uitskop is nie. Oh, dan die bal wat aangeslaan is. Ja, die lijnskoppe van Ben Foster is een bekommernis vir hulle. Kry net die bal uitgeskop nie. Weet Johnny, dis een baie, baie belangrike aspek van die wedstrijd. Jy sal moet seker maak, jy skop die balle uit. Dit is jou bal. En dit is baie veld wat jy wen in die proces. Ek sê vir jou, hulle sal definitief moet kyk daarna. As hulle enigste sê in hierdie wedstrijd wil hê. Dat is die leerlinge van Oosmoed daarie. Sterk skrim van Oosmoed die afgelopen paar minute. Nou die kry van Minkies binnenkant toe. Melvin Make. Skeisdatter sê dankie. Nou die richting verandering. Kan tackle. Bal nog steeds aan die kant van Ben Foster. Weer Minkies in die achterlijn af. Centers wat weer goed combineer. Smit wat al grond toe gaan. Is een bykie achter die voordeellijn. Bal is uit. Molepo. Joubert. Tackle. Drie mannen wat vir Joubert daar vastvat. Baie mooi gebrug oor die bal. As nou die hem weer gaan uitgrawe. Kry vir Mulder. Sean Mulder, prachtige aangeen aan die binnenkant toe. Dis die agste man, Ramos Shoba. Steeds Ramos Shoba, goeie loop hier hierom. Minkies kom speel nou skrimskakel. Weer voor in die achterlijn, maar sy grof geskid daar. CJ Rasmus, die kaptein. Ren die bal mooi weg. Geen verdediging oor deur Swanevelder. Terug. Nou die, klein kankie wat hy gebruik. Ramos Shoba, kry die bal weg na Molepo. Skop hier voor en toe. Werkje achter van Jaarsveld. Hij was afgeneem. Hij is afgeneem. Strafskop. Uitstekende stukkiewerk. Ja, die mannen sê, ja, wacht. Was het plan, hè? Baie, baie goeie werk. Deur die voorspelers van Ben Foster. Ramashova, fantastische loopie. Lyk my gaan vinnig speel, Ben Foster. Ja, waar die bal was, is jou merk. Ja, Maak, wat ook baie goed gedoen het, al my bal op die voet te sit. Ja, hy word getik. Ja, die is beweging wat geoefen is op die oefenveld hierdie. Mulder. Nou drijf hulle, nou werk hulle. Dis Ben Foster, hulle kan uit doelijn reik, is hulle daar oor net kort. Bal nog steeds uit hier, dan sê die skeisrechter daar. Ja, as een strafskop. My omkant gevang daar. Nee, maar wat, nee, dit is... Dit is toch gedreed? Dit is toch gedreed, Johnny. Die manne wat so nonchalant terugloop. Ja, niemand vier feest nie, allemaal is so half. Ja, dit is asof het elke dag gebeur. Het is een finale hierdie. Sorry, ek kyk nie so. Ja, het lyk soos die... Ek weet nie, ons kan nie nou sê wie hierdie drie gedrukt nie. Deze is reg. Ja, nee, kyk, dit is nou weer DJ Depree. Wat aanleep palen toe, ons sal nou seker maak wie daar die drie gedruk het. Nou ja, dis De Pree wat nou nog twee punte moet bijvoeg. Ja, die bal wat net omval, die wijntje wat nou opsteek hier so, by Elsie de Villiers. Ja, is De Pree nog onsuksesvol met sy pogings naar die palen. Hierdie heren, hy tref hom weer goed, maar weer die wind wat hy rol speel, wat hom weer terugdruk of wegdruk. 0-3. Ja, 0-3. Het kan een verskil maak. 6 punte. Ja, die bal daar op die grond. Neel is die stadium kon graag. Lijk my, amper is dit nummer 6. Lijk veel van die slotte. Ja, ons gaan nou kyk as hy omdraai. Draai om, sien. Ja, het lyk soos Joubert, Leonard Joubert. Backwards off blue, play on. Kan aanspeel, nou Ramashoba wat hem vastmaak vir Ben Foster. Minkies.
Hierdie patroon wat homself herhaal, Smit in die agterlyn af, weer breekslag hier heel agter Mulder. Hy het baie spoed hier, Jason Mulder. Van een skoon gemaakt hier, De Pree. Skoppie voor en toe, hy sien een leeg kassie achter. Hier is beweging! Ramashoba, Ramashoba! Oh! Die bal wat hom net ontwijk. Speel aan sê die skeisrechter, in sy reg om hom te speel. Weer Ramashoba. Nou on, Krimi weg naar Routenbach. Routenbach het hier die kantlijn. Los, los! Bal voor te geskop, jy mag nie dit doen nie. Ja, die reel het verander, jy kan nie meer dit doen nie. Kan nie die bal skop nie. Ja, Ramashoba, wat fantastische laatste 10 minuten beleef. Zo'n woelwater speler. Ongelukkig hy bal wat net hier aan het geglippe dan. So, maar die man in die 3 gedruk het, die Ber wat recht gemaakt het. Hier hy, tik, beweging, uitgewerkte beweging. Ja, nou die geef weer vir sy voorspelers. Oh, dit was hard. Hierdie keer is hy gelak. Bozat. Mykie, sy trap binnenkant toe af, geef weer vir sy skrumskakel. Nou die, so iets wat besluitloos nou, Ben Foster. Oosmoot, krij die strafskop. Maar ek dink alles het begin vanuit duikslag af. Ja, die man het die gewag vir hom nie. Eerste keer gesien wat gebeur het, amper 3 gedruk. Hierdie keer soos 3-0-3 uit die loop uit. Van hom geskiet. Fantastische duikslag uitgevoerd deur Oosmoot. Kijk nie daar. Duikslag wat gemaakt is, 52. Oosmoot 34, Ben Foster. Maar die sukses, presentatie 83 van Ben Foster. Kijk nie daar. Kijk daar, mankies. Kies terug, dit is Nudie, wat gevang is daar binnen in die losgemaal. Ja, nog so 1,5 minuut wat oorblij in hierdie eerste helfte. Sonnevelder in die middelveld, Ramashoba wat uitstekende werk doen, afgestampt Hoon. Hy is groot en sterk hierdie. Ja, Ramashoba wat definitief die oog van die 8ste man van Ben Foster. Die graaf om as het ware uit. Nou word daar binnenkant toe gesny, maar as nie hier kom kans nie. Goeie verdediging weer eens deur Swanevelder. Nou die is een bietjie op die achtervoet. Hy krim uit, hy slaan hom aan, maar hy bal is my achter toe gelijk. Ja, skeisrechter sê nee, hy bal is aangeslaan. Kijk of Pieter daar. Dit is die africhter. Pieter Skutte van Ben Foster. Hy wat nie gelukkig is daar met die werk van die skramskakel. Kijk nie die angle van my, asblief, my rechte voet blijf. Dit is ook die skoonseen van Hans Kutsie. Legendarische rugby africhter. Betrokken is daar by Noordjewel. Dit is ook een finaal wat kom later, net hierna. Plaasvervanger bank wat vir my rustig lyk. Crouch. Bind. Sit. Vaskop gehaak vir Ben Foster. Nou die, Mankie, sit die achterlijn af. De Pree, stamp hem aan af. Hy kry vir Smit. Smit! Daar te loop die uitstekende combinatie tussen hierdie 2 centers. En die skeisrechter sê strafskop vir Ben Foster van die kant af. Van die kant af. Ek kan nou vir jou sê, ek seker, hulle gaan nie weer die beweging daar toe nie. Ja, die mannen gaan uitskop. Wat een mooi loopie, weer gepraat van die centers, die combinatie. Dis in De Pree en Smit. Goeie lakwerk, kom ons kyk nie daar. Baie goeie loopie, boer om, die bus is vol. Smit waar daar gelak word, dier die achterspeels van Oosmoot. Ja, die kyk al, Ben Foster 100% sukses, maar 33,3% vir Oosmoot. Dat is nog een slagcijfer. Daar is die laaste actie van die eerste helfte, Ben Foster op die aanval. Goeie tijd om punte aan te teken, net so kort voor die draai van die helfte, De Pree. Hier kom kans, hy is een groot en sterk center hier, die blinde kan wat gebruikt word hier, nou die. Nou die verdediging van Oosmoot, wat weer getoets word, weer uitgegrawe daar. Man met die nummer 3 op die rug, dis Gavin Routenbach met as, word in die lucht gehou, word in die lucht gehou, dat gaan omgekeerde besit wees, omgekeerde besit. Baie goeie verdediging deur Oosmoot, en dit is die einde van die eerste helfte. 19 punte teenoor 10. Oosmoot wat hier
in rusttijd gaan met die voorloop van die wedstrijd. Ja, als Ben Foster wat eerste punten aangeteken het in hierdie wedstrijd, maar Oosmoed wat so stelselmatig teruggekom het in hierdie wedstrijd. En hy loop voor op hierdie stadium met 19 punten teenoor 10, maar meneer dat dit jou vlei nie, daar is nog baie rugby wat gespeel moet word. Ja, baie welkom terug, die tweede helft wat bijna gereed is om te begin. Hoërskool Oosmoed wat voorloop met daai 19 punten teenoor 10 en ek en Alwin Hollenbach het net so gedurende die breek gesels oor hoe een lekker wedstrijd dit is om uit te saai tussen hierdie twee spanne. Ja, hierdie twee spanne wat alles gee in hierdie finaal, maar die sonnetjie wat nou wil kop uitsteek hier so in Pretoria. Is goeie nuus daar, he. Is lekker koud geweest volgende. Nou Ben Foster se Erik Mintjes wat spel gaan begin. Is lekker hard gepraat met beide van hierdie spanne. Goed bij elkaar gemaakt hier, Swanevelder, Swanevelder. Goeie loop hier daar in die kantlijn af. Foster die kaptein. Oh, en dan de manse palen wat gelig word, die bal wat aangeslaan wordt in die proces. Ja, verdediging wat, mannen wat die terugstaan voor elkaar nie. Oh, gelukkig die aangeef wat so boor die kop was. Bekie ritme versteer daar. Ja, nou is het weer geleentheid vir Ben Foster. Om hier in die gebied van Oosmoed te gaan keier. Kijk of hulle met punte kan wegstap. Ons weet hier is die finaal. Jy hoef nie 4-3 te druk nie. Jy moet net hierdie wedstrijd wen. 1 punt is genoeg. Opgetel nou daar die Ramashoba. Tackle los blou. Hulle wil nou al treier hul. Hulle moet eerst na die wedstrijd doen. Blij. Mulder. Los nou, los, blauw! Blauw moet los. Bal wat los spat. Niemand het hem raak gezien hier. Nou de Pree. Hulle weet, hy is een gevaar man aan die middelveld. DJ de Pree richting verandering dier nou die. As man nou oor aan die oorkant. Net by drie kwart gebied. Hy het die bal baie mooi gelos en weer gespeel. Rieke snel. Mintjes, Mintjes. As hy deurkom kans vir hom nie. Hy is van sy voet af. Hy mag nie die bal speel nie. En dan is het in die proces Ben Foster wat die bal verloor. Je was van je voet af, so jy moest gelos het. Ja, skester het er mooi verduidelik. Je was van je voet af, jy moet die bal los. Vijf, ook zo goed gedoen. Je was van je voet af, so jy moest gelos het. Gelukkig. Die bal, aangeslaan is die kant van Ben Foster. Hier, ek denk die knie gewees. Skester het om te sien as van die hand af. Albin was weer trouder dan so. Niet te min, dit is een skram. Gins vir Oosmoed. Archie Novel en Pieter Skutte daar in beeld gewees. Twee afrikters van Oorskoel, Ben Foster. Set! Geleed het vir Oosmoed om weg te kom uit hulle gebied uit. Nou een goeie breekslag daar door Foster. Hy is so bykie alleen daar. En die voorspelers wat kom aankie by sit. Borman, skoppie voor en toe. Die achter. En Mulder. Oh, is die man een beetje laat geneem daar aan. Nee, sê die skeidsrechter. Ben Foster, die bal wat aangeslaan is. So'n tikkie slordig nou hier aan die kant, beide kant eindelijk. Nou die skoppie voor en toe weer werk hier achter vir Mulder, Jason Mulder. Mulder, skoppie voor en toe en weer word hy so'n tikkie laat gelak. Hy is in die sperf hier op hierdie stadium hier achter. Mes is in daar vir Mulder. Vrouw Waken en die bal. Tackle is gemaakt. Ballen. Ja, die palen wordt geroep. Fossie. Eens kijken of er met die spelers gaan praten. Fossie. Kom eens kijken daar. Fossie. Ja, is die eerste een. Oh. Ja, hij het hard kennis gemaakt aan met die hakker. De discipline moet je nou optellen. Daar is die tweede een. En die offside. En je moet so Mulder, wat gemerkt is. Ja, ons wil ook lankie sê aan Suzuki, wat betrokken is by hierdie verseker beker vandag. Die finaal word gestuur deur Suzuki, uitstekende voertuig. Ook baie goeie modelle wat nou uitgekom het. Versekerde draai gemaakt daar, maar die verkoopsmanne. Maar nie te min, kom ons kyk gou hier na die skop wat pale toe aangelewer word. Tref hom goed. Het klink goed, maar nie, is rechts voorbij. Ja nee, ongesorg, excuse toch al Johnny, de Pree wat nie vandag sy skopskoen aan het nie.
Ja, en dit is al baie punte wat hy al verbrou het met die skopskoen. Daar was so paar van hulle wat bietjie moeilik was, maar daai ene was redelik maklik. Ja, op hierdie vlak Johnny, as jy speel moet jy baie hard aan werk op die oefenveld. Seker maak jy kry daai punte. Korman met daai diep afskop. Roger Viljoen wat daar die verdediging uitvoer, maar nou Ben Foster op die aanval. Oh, die heel achter ongelukkig daai ene aanslaan Jason Mulder. Skara van Oosmoot. Het, lekker handen klap. Ja, dat is Marlo Prinsloo. Wat die slag uitgevoerd het op Mulder. Waar die bal aangeslaan het. Ja, dat is ook Oosmoot wat voor mij oorhand het in die skrams. Dus weet je, kan nie meer as 1.5 meter stoot nie. Crouch. Het is hier heel op skolevlak. Pine. Sit. Lijn 9 terug, 9 terug. De Seynet wat hem optel, hij krijgt vir Foster hier langsom. Foster, daar sit hier kom kans voor hom neem, Molepo wat hom bij mekaar maak. Liewet. Hij wat mekaar net, lichtjes groen daar. Dikke. Man hou van mekaar skrampette daar. Dan die bal. Was los voor van Wes. Van Wes moet. Forsie. Option skramp lyn staan. Kyk skramp teen daar. Sien, dit is kyk het jy angles mis lig. Foster het nêrens gehad om te gaan nie. Net hier by die bal van hulle. Kom om right in. Crouch. Bind. Set. Prachtige veld hier so by LC de Villiers. Lyn 9. Foster na Borman. Borman uitgewerkte beweging. Dis Vos daar hier en hier Vos in die achterlijn af van Jaarsveld. En die bal wat aangeslaan word hier de lange lyk het my. Voordeel vir Ben Foster. Ja, ongelukkig die wens het bietjie ruk op hierdie stadium is. Manne wat nie in die gang kom nie. Ah oh nee, de lange wat niet baie gelukkig is met homself nie. Pas hier maar. Dat is nou Roan de Lange. Ze zien op die skerm. Ja, nog 19 punte teen 10. So sê hierdie tweede helft wat nog in die gang gekom het soos die eerste helft nie. Maar ek seker Johnny. So voel mekaar nog so in die tweede helft. Die damwal kan nou enig tyd breek. Bind. Hanteerfoute om te ewe, omtrent om te ewe. Beide spelers, so, Ben Foster 7. We gaan in 8 aan die kant van Oosmoot. Wys die manne wat die bal lig wil gee. Crouch. Bind. Sit. Minkies, lang aangee, dit is Mulder, Jason Mulder, hier die heel achter, skopie voor en toe. Baie goeie positionele spel, daar achter is die linkerveld de lange. Leent het voor Oosmoot om hier weg te kom, Borman met daar die skopie. Gaan hem nie uitkry nie, Minkies met daar die bal aan spring. Wordt een paar keer laat spring, bij mekaar gemaakt hier Jansen van Nieuwenhuizen. Hy het verder weer daar die bal, Foster, skopie voor en toe deur Foster. Sy linkervleel, Molepo. Tackle. Sy keer kom kans vir Molepo nie. Nou Mankies, sien 'n groot gaping aan die oorkant. Bal wat laat spring word, maar gaan nie uitkom nie. De Lange, weer uit na Christo Borman. Borman weer na De Lange. De Lange. Eindelijk word hy grond toe gebring. Sonnetjie wat nou so wil sy kop deursteek hier. Dis goeie nuus hierdie. Hier is kopie vorentoe, maar is baie goeie veldwerk daar deur Erik Mintjes. Hier Jason Oudee met die skopie vorentoe. O, oh, was daai man, hy was voor die bal. 13.
Hier gaan we de kikker. So, alsof die skeisregter het gehoor, Johnny. Dink die opties wat niet goed uitgevoerd is, die besluitneming. Forsie. Deer bal in hand. Penalty waar die outside is, kramp van waarop ons kop het. Dus kijk daar. Is kramp. Oh, tussen die 5, ach, tussen die 10 en die halflijn. Glad nie so'n goeie optie uitgevoer nie. Gaan penalty hier wees, so skram daar. Skram. Ja, die keuse wat gegee word. Strafskop of skram. En die manne van Oosmoed wil gaan skram. Skram, in front of kicker. 13. Ja, jy weet die besluitneming wat goed was, is Oosmoed wat oorhand het in die vaste facet. Manne wat besluit waar hulle gaan verdedig. Kijk daar die skram statistieke, wijs jou daar. Ben Foster, wat 5 skrams ingooi het. Crouch. Ja, en Oosmoed wat al 2 verloor het. Die kracht is aan die kant van Oosmoed, maar hulle het ook al 2 skrams teen die hak verloor. Sterkskrim, hy gaan uitkom hier vir Borman. Borman, so loop hier, maar goeie verdediging daar deur Lennart Joubert. Bal nog steeds aan die kant van Oosmoed, hy het ook hy strafskop voordeel. Nou Swanevelder, goeie loopie, sterk loopie. Dan die bal wat uitgekry word daar na Diwan Ferreira. Soek 'n vinnige bal, Borman, hy kry hom uit. Nou aangee, Swanevelder wat daar die bal uitgegee het. Nou sterk loopie, 4 manne wat hy daar grond toe bring, maar die bal wat verloor is in die proces. Last man's feet, last man's feet. En manne daar oor duik. Dit was never onside. Skyser sê, is onkan daar so. Ja, Oosmoed wat besluit moet neem. Hulle is 19 punte teenoor 10 voor. So sien na die kegel baie vinnig op die veld gedra is. Bietjie ys aan die nek. Altyd nodig. Manne daar in die skrams. Hulle het bietjie aandag geniet daar in die nekke. Met ys, met ys. Daar is 'n geleentheid hierso vir Oosmoed om hier telling bietjie te rek. Met nog. So, ons kyk daar so. Los Kakel, Borman, 2-3 geskop. Dis Christo Borman. Hier is 'n belangrike skop. Nou ook 'n baie goeie besluit, want hy haal ook so 'n bietjie tyd uit die wedstryd as jy weet. Hy loop voor met 19 punte teenoor 10. Ja, dit gee ook 'n bietjie rustigheid aan die spelers. Wat maak by Tom, die skare gesels saam, die vlaag gesels saam, nog 3 punte by. Ja, dit is 'n geselsery. As ware, kyk net daar, die skare staan op, klaphande. Ja, dit is Oosmoed, 22 punte, teenoor 10. Daar is nou Ben Foster wat so 'n bietjie opvangrugby moet speel nou. Hulle is die span wat volgende moet punte aanteken. Ja, jy kan niemand afskryf nie, baie tyd in die wedstryd. Paar manne wat die oog gevang het, hy onder andere. Los die hande. Dis Jason Swanevelder. Dis manne oor in die oorkant vir Oosmoed. Gaping wat gevind word hier daar deur Ferreira. Ferreira na die binnenkant toe. Nou word daar die meneer gelê, maar goeie verdediging ook. Op die skrimskakel Marco Foster. Strafskop vir Hoërskool Ben Foster. On his feet first driving. Ja, baie baie goeie werk. Dis Oosmoed wat op die aanval was. Baie goeie werk om haar bal terug te wend vir Ben Foster. Bal seker gemaak, hy is uit die keer. Kyk daar, goeie loopie, baie goeie lyn. Deur die binne senter Ferreira. Aansluiting gevind by die kaptein Foster, hy is oral. Vyf. 4-4. Sean Mulder met die ingooi. Ramo Shaba. So fop spring daar deur hom. Net buiten die kwart gebied waar die lijn staan besit gewen is deur Hoërskool Ben Foster. Ramo Shaba wat hom optel lang aangee. Deur nou die bal wat wegswat. Die skeisregter sê voordeel vir Ben Foster. Ja, daar is 'n los aangee.
Ja, die skare is niet gelukkig. Wat daar gebeur nie. Ja, hulle hou nie van die beslissing. Kijk net daar, wat gaan daar aan, oom? Sal hy nou kan sê nie. 22 punte, 10 oor 10. Die gemoedere loop hoog op en af van die veld af. Hoekom nie? Dis 'n finale hierdie. Prachtige rugby wat ons hier beleef. Kom hier, is mijn nader. Jij komt nader. Klaas. Tot zo, laat het veel. Kijk, blijf ik kort een beetje nader, alsjeblieft. Zo, dank je. Ja, die missies is op die kop. Hoe kom hier? Dat is koud. Dat is die volgende loskakel, daai. Bye. Dat is die uit visie. Hey, kijk rond. Terug bij die actie. Nu deur. Nou Ben Foster op die aanval, skop die vorentoe deur. Nou deur sit homself agterna. Van Jaarsveld met daar moet kom red heel agter, doen baie goed. Ramushaba. Verdedig wat hy uitvoer, die bal wat los spat uit die hande uit. Voordeel vir Ben Foster, bal vorentoe verloor. Nee, bly blou. Mankies, kry hom uit. Nou is Smit, die is voordeel. Mulder wat hem in die handen gaan kry nie, maar dat is nou Molepo, Molepo. Nou het nog steeds die voordeel, Ben Foster. Bal wat weggegooi word daar, is Mulder om by mekaar maak. Die genoeg samen voordeel die Mulder wat gaan vinnig speel. 23. Moet sê, geen deurkom kans in die kant van. O, Smit se verdediging nie. Baie goeie verdediging so ver. Besluitneming. Paul, ek dink dis 'n goeie besluit. Maak hy telling bietjie, bring hom bietjie nader. Maak hom bietjie kleiner. Hierdie stadium is 'n 12 punte wat aangeteken moet word om gelyk te breek. Onder dankie daarin, ek het nie so gesien nie. Dankie. Dis 'n verandering op die veld. Zian van der Heever wat nou val het, toe gaan skop met die nommer 23 op die rug. Ja, belangrike skop. Kant van Ben Foster. Seker maak, hy kry hierdie 3 punte. Ja, 3 punte bygevoeg. Dis 22 punte, 10 oor 13. Nog steeds in die guns van Hoesmoed. So, as ware amper 52 minute verstreke. En daar is hoe, wys jy ook, die strafskop afgestaan. 12, die kant van Hoesmoed en die 3. Van Ben Foster. Ja, dat is baie strafskoppe daai, vooral as jy die twee opweeg teen mekaar, 12 teen oor 3. Bormann. Sluit om hierdie keer bietjie dieper te gaan. O, 3 manne wat daar moes kommunikeer. Kry toch in die hande daar CJ Rasmus. Een hardloop uit die eie kwart gebied uit. Routenbach daar achter die voorlijn wat hij betrap wordt. Nou die. So iets wat besluitloos. Krijg toch die bal weg daar aan die oorkant. Hierdie kant toe, daar die kant toe, deur Mulder die bal wat losspat. Maar een boer achteruit. Dat is die mannen van Ben Foster. Yes, een lijnstaanbeweging nou. Oos Moot, laat bal kan ingooi. Bal achtergegooi, maar nie reg het nie skeef. Oos Moot sal moet seker maak dat hierdie ongedwonge fout hulle nie gaan kniehalter nie. Ja, maar ek dink die wedstryd is verstreke nie, Johnny. Daar is nog baie tyd oor. En ons weet wat die vermoëns van Ben Foster. Dis 'n span wat die bal kan skuif en spasie in. Goed afgerig. Crouch. Bye.
die Minkies. Voorster op die aanval. Baie goeie lijn wat daar gehandhaaf is. Daar moet nou gekeer word. Strafskop weer vir Ben Foster. Skade met die saamstemming. Jy kan deftig voor is ons mootse. Kijk, als ons die bal uit. Ja, hy is uitgejaag. Soos genoem het, geleentheid is over Ben Foster. Kijk hier die goeie loopie. Weer die buitencenter Smit, Christian Smit. Maar goeie verdediging die die binnencenter Divan Ferreira van Oosmoed. Kijk hè, time off. Ja, kort lijn staan. Goeie bal langs, denk je. Ik denk die opperhoud is net om aan de bal te zoeken. Wat hem nou gekry, spel kan voortgaan. Lijnstand bezit gewin. Goeie werk hier Ben Foster. Die goeie verdediging, nee, dis Depree. Het gaan grond toe net binnen die kwart gebied. Nou richting verandering deur nou die. Hy kry vir Erasmus. Dan Molepo, hy bal is vorentoe. Ongelukkig in die beweging. Baie, baie goeie verdediging deur Hoesmoot. Ek kan nou vir jou sê, die manne soos ons gehoor het daar so, altyd Martin Prins wat gesê, ons gaan moet afgedra word van hierdie veld. Ons sal alles gee, en ons kan dit sien. Kijk, hy duitslag het uitgevoer word. Oh, ha, ha, hy is een plettervat. Dis Hoesmoot. Kom ons gaan, boys. JP van de Meulen, wat nou die nummer 23 trui dra, maar dit is die nummer 1 eindelijk. Loskop stit. Daar die gaps met is in die 2, asblief. Crouch. Bind. Uit. Binnen, binnen, binnen. Sit. Lijn 9. Geleent het vir Oosmoot om hier weg te kom uit die gebied uit. Borman wat die veilige optie neem, die rechte optie ook. Bietjie onder druk, maar hy doen goed. Ja, baie goeie skop om verligting te bring. Ja, die skop deur Borman. Ja, is hy ver uit die, maar hy maak seker, hy skop het uit. Ja, hy weet die manne, hy wil seker maak. Daar is een lijn staan gevorm om een linie van verdediging te loont. Mulder, gooi hem achter vir Ramos Shoba, wat een baie mooie rank. Hy bal so niemands land van die hand af voor en toe. Ja, Ben Foster is hulle eie grootste vijand op hierdie stadion. Nou Johnny, ek moet sê, elke keer wanneer hulle geleentheid het, gooi hulle as waar die bal net in die lucht. Kijk, wie hom kan vang, moet sê hulle baie meer direct speel, soos hulle eerste helfte gedoen het, Johnny. Vroeg in die eerste helfte. Hy is nog vals. Ja, die vla omhoog, daar seker Suzuki, en dan kyk net, by die verseker bekerfinale, 2018 by Elsie de Villiers, wat die dag is het hierdie nie, is vir Choppy, hy geniet het, bind, set, Lijn 9. Jylle achterin met nou skuif van Oosmoot van die ene kant naar die ander kant. Is die uitgewerkte beweging lang oorslaan aangeer. Is die heel achter van Jaarsveld, van Jaarsveld. Een goeie verdediging die Ramashoba. Ja, goeie beweging. Kan nie vandag speel nie. Waar het ongekom het. Dat is van Jaarsveld, waar daar uitgeboender word by die kantlijn. Net te lateraal gehard loop. Dit is my team. Ja, hy is weer geleentheid vir Ben Foster. Van die lijn staan af. Aspek wat vir hulle gewerk het vandag is die lijn staane. Lennart Joubert. Probeer 2-3 manne daar afstamp en dan word hy teruggeduik door Oosmoot. Goeie verdediging door die man in blauw. Terug. Sterk loop hier Erasmus, die kaptein.
wil van vooraf lei. Bly los, nee, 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 uit, uit. Sy speel, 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 as hoe die hem weer gaan uitgrawe, lang aangee in die achterlijn af. Die breekslag so bijna sy dier, die gap hem, dis heel achter Mulder. Los. Weer nou die, recht word al gemaakt dier Mornay Hoon, stillerige tweede helft te vol. Nou die, vinnig middag geskop word dier Mankies, geen werkje achter vir Roan de Lange. En vir Niel van Jaarsveld, die bal wat glad spring word. 22. Baie goeie dekverdediging, daar is het dier. Ja, vleel. Roan de Lange. 22. Ja, grapping opgesoek daar. 22. We sien het, Koos met baie druk op die loskakers plaas. Dis nou op Mankies van Ben Foster. Ja, dat is weer Christo Bortman wat besluit om diep te gaan. Krijg vir De Pree, De Pree! Het is een warm mens door Potter, DJ De Pree! Hodder tot diep binnen die kwartgebied nou, soek een vinnige bal, nou die wat hem uithaal. Rechter wat daar gemaakt word. Los, Blauw! Blauw moet nou los, sê die scheidsrechter. Opties aan beide kanten vir nou die. Ek gebruik hier vir Molepo, Molepo! Shaima Molepo, dwars deur die gaping, waardevolle 5 punte. Ja, ons het gesê, hierdie wedstrijd is nog nie voorbij nie. Maar die skop wat moet kom, kan het nog 2 punte in hierdie wedstrijd wees, die verskil. Ja, jy het gesê, daar Molepo. Wat een blitsige kerel is hierdie nie. Kan nie vir hom beweging ruimte gee nie. Hy gaan het benut. Achter die palen gekeier, in hierdie geleentheid. Kan vir jou een ding sê, hier wacht een interessante 9 of wat minute in hierdie eindstrijd op ons. Dit kan ek je verseker. Ja, soos ons genoem het, is Ben Foster wat net pal in hand moet hou. En is waar dit gebeur. Reg het gehardloop daar. Maar moet sê, center DJ De Pree wat baie een groot hand in die 3 gehad het. Jan van die Heuver, belangrike skop, vat sy tyd. Tussen die pale, ja! 2 punte verskil in die wedstrijd. So 60 minute, 61 minute versteke. Sap 5 Blauw. Ja, kyk net aan. Nie gestop nie. Reguit gehardloop. Baie goeie werk. Deur my loop. 5. Blauw 5. Roep net vir nummer 5 my daar. Jy word gesap. 5. Nummer 5. Is Tian Swart wat vervang word aan die kant van Oosmoed. Nou vir jy seker maak wie in sy plek is. En die man nummer 16, Janko van de Merwe, ook op die veld vir Oosmoed. Word besluit om diep te skop tot binnen die kwartgebied van Ben Foster. Mankies, kantlijn wat hy gaan opsoek. Onderom is De Lange. De Lange, as hy deurkom kans, hy stamp een man daar af. En word hy grond toe gedoender, Oosmoed. Nog steeds word hy gedryf in die bene. Ja, hier is een geleentheid vir Oosmoed om nog 3 punte by te voeg. Rakvond. Daar in die achtergrond het ek gesien die skeidsregter, as een steeds skeidsregter wat die africhter van Ben Foster rustig maak. Ja, die man is een bietjie vurig daar oor die kant, jy is reg. Ja, die besluit wat geneem is om uit te skop. As hulle bind, he, mis ons sêk. Mag ons tussen door die supporter. Ja, hy het seer gekry, Molepo, hy is daar in die gesig gestamp, toe hy wou verdedig het. Die man wat daar nou sit op sy knie, Shama Molepo. Ja, bietjie bloed, hy kan weer terugkom. Ja, normaal beweging wat gevorm is. Ja, hulle is binnen die kwartgebied, dis Oosmoed. Nou word hy gewerk met die bene, gaan grond toe. Voordeel vir Oosmoed. Afgebring, nou Bormann na die binnenkant toe, na De Lange, De Lange. Stel die bal mooi beskikbaar, Foster. Die bal is voor hem te verloor. Afgetrek, hy losgemaal, strafskop vir Oosmoed. Ja, is weer besluitingstijd. Dit is een moeiliker skop as voorheen, maar maak seker, hy skop om uit. Ja, nie palen toe nie. Seker maak hulle. Lijn is middel, maak oop. Wat hulle buiten tref afstand is. Sacking, 7. Swannevelder wat weer sy springers vind.
Nou werk hulle, nou werk hulle. Oosmoed nog steeds is op hulle bene. Dis die toelaai daar hè. Skeidsregter is daar. Kyk los, los. Los, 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 los. Ek sien hy wys die teken van TMO. Maak op. Weet nie vir wie gaan hy vra nie. Maak op. Kan nie vir ons vra nie. Kan nie by jou, ja of nee? Nee. Nee, held op. Held op, sir. Let's try, held up. Jo, jo, jo. Kyk net daar, duik oor en dan kom die hand onderin. Gaan hy vir sê? Maar ja, die sê wat die gees hier opgehou, kom ons kyk hier die na, na. Kan nie van daai, richting sien nie. Ja, daar is 'n beter hoek van die andere kant af het ek gesien. Ja, die skeidsreg was toch een plek vir my. Ja, het was baie mooi, dus is eerst reg. Maar nog een geleentheid. Ja, sien die tergende paar minute wat oorblij. Twee punte wat hierdie twee spanne onderskei. Dis Oosmoed op die aanval. Set! Skeidsregter sê speel voort as Foster om gaan uitgrawe. Foster. Na Borman, weer naar die binnenkant toe, dat is de lange, nog steeds de lange. Ja, hij is... Tackle het, complete. Ah, scheidsrechter wat wel gezien. Die duikslag is uitgevoerd, die salaibal moet los. Kan hij net weer opstaan, nie. Uitstekende skop daar door Erik Mankies, kom ons net weer hierna. Dan is die bal gelos het, Borman binnenkant toe aangeen, na de lange. Dan is hij vastgehou. Ek weet dat nie so mooi nie hoor. Aanvanklik vasgehou, maar nog gelos, die ref, skeidsregter wat sê, nie is vasgehou. Niet die man, nou Ramashoba wat weer rand na daar die bal lang aangee, dis nou Ben Foster op die aanval. Binnenkant word daar gekom, hier die man wat ek hier gevang het, Christian Smit. Hy het hier vir Molepo langsom, Molepo kry die bal baie mooi weg, weer na Christian Smit. Blyveld 10. Nou die, hy aangooi so in niemands land, by mekaar gemaakt door Jason Mulder. Hy is aan die skip, Prinsloo, dit is Prinsloo die doelijn! Hy het in sy wiele! Nou moet die bal los, net voor die doelijn wat ingehaal word, maar nog steeds Oosmoed. Hier is man oor, hier is baie van hulle oor, en daar is hy oor, Marco Foster. Wat een loopie, dier Jaipie van hem hier. Ek sê nou vir jou, gelijk om hy kaskar wil breek. Hy het gewankel, hy wiele. Wat baie goeie loopie. Ja, baie goeie werk. Foster. Hy lei met voorbeeld. Wat een kaptein hierdie. Spasie gesien, maar kom ons kyk. Kom ons kyk net weer. Ons kyk net die loopie. Onderskip daar. En die man, dit is die loskopstut. Baie goeie werk. Die bal geplaas. Jou tyd is amper voorbij. En dan sien ons daar Foster. Net oorduik. Ek wil net daar vir JP van Meulen sê. Baie, baie goeie werk, jongman. Ja, is nog punte wat hierby gevoeg word. Ja, ek moet om verskoening vraag vir JP van der Meulen. Ek het gesê, is Prinsloo, maar het was van der Meulen met die onderskip. Ja, jy het gedink, hy hardloop soos een center, toe wil jy net sê. Precies. Ja, dit is dit van formaat. Ja, 9 punte verskil tussen hierdie twee spanne. Met sy 2,5 minute. Oosmoed, daar is nieuwe asem hier by hulle. Foster, skopie voor en toe door Foster. Kijk, speel. Hier nie een goeie aangeen nie, dier Ben Foster. Stam daar een man af. Mulder. Los hem, blauw, los, blauw. Blauw moet los, hulle drijf oor die bal. Tackle, los, blauw. Blauw moet nog steeds los, en die skeidsregter weer probeer oor die bal drijf. Strafskop vir Ben Foster. Nie op hulle voete geblei nie, moet vinnig speel Mankies. Haas die baie tyd oor vir hulle nie, 2 minuut wat oorblei. Want tis in een spel wat weer voorgaan, dis Ben Foster met die bal in die hand. Weggekom daar door Joubert, Leonard Joubert.
Nou tackle. Foster wat daar die verdediging uitvoer, was nog steeds Joubert. Hy meen nou behoorlik besigheid hier. Opgetel, Mankies, Molepo, Molepo. Sy deur kom kans vir hom nie op die kwartlijn wat hy plat getrek word. Sy eilike stilkant om van te praat nie, CJ Erasmus. Richting verandering nou, dit was nodig. Weer verdediging daar op Sean Mulder. Weer die manne van Ben Foster op die aanval. Verdediging wat weer getoes word, weer Joubert. Hy is baie betrokken by die spel die afgelope minuut of wat. Weer nou die, kry hom uit na Erasmus. Sterk loopie, vorentoe, direk. Bly. Mankies, trap binnen toe. Word daar goed opgehou deur die twee slotte. En dan verloor hy die bal in na die verdediging in. Ja, daar is nog so 40 sekondes meer in hierdie finaal. Slotfinaal. Lyk op Oos Moot. Hom in die sakkie het. Dankie, Hila. Moet sê, Johnny, alles te dank aan die verdediging. Ek moet sê, hulle het baie goed verdedig vandag. Ek het myself gesien, hy was net te ou. En soos Prins gesê, hulle is honger. Op die grond gewees. Hulle gaan alles gee in hierdie stryd. Kom ons, dit begin nou hier. Kom ons gaan, dit begin hier. Sê reg. Paar sekondes. 5, 4, 3, 2, 1. Amptelike speeltijd is iets van die verlede. Johnny, dit het geklink of jy een nieuwe millennium aankondig daar. Ja, ons die manne van Oos Moot wat hierdie ene gaan wen, ongetwijfeld so. Die skare wat al reeds saamgesel is, dis lekker. Bly 9 terug, 9 terug. O, hy mag om hier daar speel, dit gaan een strafskop wees. En al wat Oos Moot moet doen is om hierdie bal uit te skop. Die wenners van die skuldtrofee. Hulle sal hom eerst moet tik en dan hy skop. Yes. Tik om. Barba, hy skop om uit. Ja, dit is Oos Moot. Die finale wenners van die verseker beker skuld afdeling. Ja, en kyk net hierdie oomblik, wow. Dis hoendervleis oomblikke hierdie. Kyk wat beteken dit vir hierdie jongmanne. Vir die rest van hulle lewens gaan hulle hierdie oomblik onthou. Gaan sê, in 2018 was ek deel van 'n wenspan by my skool. Goeie spel gewees deur Ben Foster, vooral in die eerste paar minute, maar daarna ongedwonge foute en die wiele wat so 'n bietjie begin afval het. Ai, ai, ai. Kyk net daar, Johnny. Wys vir jou wat hierdie wedstryd beteken het vir die seun. Soos jy genoem het, Ben Foster baie goed uit die blok uitgekom het. Maar alle eer behoort aan Oos Moot. Ja, hulle was dit vir my van die begin af die meer hongerspan gewees. Ja, die statistieke vertel vir jou verhaal, hoor. Ja, ons kyk net na die duikslag gemaak. Oos Moot 91 teenoor 51. Duikslag gemis 29 en 12 aan Ben Foster se kant. Maar ek moet vir jou sê, hierdie wedstryd wat baie opwindend was. Ben Foster wat goeie heer sit in die lijn staan. Ja, op die einde van die dag, hy skopte na die pale toe wat vir Ben Foster gekneel ter het. So, 29 punte teenoor 20, wel verdiend. Hoërskool Oos Moot wat hierdie ene wen. Maar moet nie te ver gaan nie, net hierna word al die medaljes uitgedeeld.